Hi, ek wil vanoggend praat met ons jong maatjies. En ek weet baie van julle gaan nog glad nie vir my ken nie, maar my naam is Becker en ek is 'n dominee daar in die Parel. Maar dit is nie belangrik nie. Al wat belangrik is, is dat ek vir liewe Jesus lief het en dat ek weet hy is ook baie lief vir my. En daarom wil ek so graag op hierdie baie spesiale dag iets met julle kom deel. En hierdie dag is werkelijk een speciale dag, maar wie voordat ek dit wil doen, wees ek so, ek kan vandag by elkeen van julle hoor, wat julle vir my wil sê, oor hierdie afgelope week of twee, wat nou al voorbij is. Wat ons allemaal nou wegkruip vir hierdie akelige siekte, virus ding, wat nou die hele wereld oorgeneem het. Ek wees, ek kan vanoggend by elkeen van julle hoor, wat julle stories is. Of, sommige van julle gaan miskien sê, oeg, dit is lekker om by die huis te wees, jippie, daar is die schoolklokke wat lui nie, daar is nie huiswerk om te doen nie, ons hoef nie rondgeruid te word nie, dit is net lekker rustig, jippie, ek hoop het hou nooit op nie. Of miskien is daar van julle wat sê, ek kan nie wacht dat die ding moet voorbij gaan nie, want ek wil nou begin rugby speel, ek wil begin hockey speel, ek wil netbal speel, ek verlang my maaikies, ek verlang vir juffrou, ek verlang vir meneer, ek wees nou so, ek kan vandag hoor wat elkeen van julle vir my wil sê. Wel, ons allemaal in die selle bootjie, net soos julle kruip ek ook weg vir hierdie akelige virus wat die ouens nou noem, hierdie siekte ding, hierdie coronavirus. Maar vandag is so'n speciale dag en daarom wil ek vraag dat ons vandag een bietjie sal wegkyk van die virus ding af en van ons by die huis moet bly af en van ons wegkruip af en dat ons een bietjie vandag sal dink aan Jesus en dat ons vooral vandag sal dink aan die kruis van Jesus wat hier achter my is. Want vandag is Goeie Vrydag. En wat beteken Goeie Vrydag? Waarom gaan Goeie Vrydag? Misschien het mama en papa al vir jou verduidelik of jou gesê, maar Goeie Vrydag is die dag waarop Jesus vir ons sondes gesterf het. En dadelijk wil jy vra, soos ek ook kleintyd vir my ma gevraad, mama, hoekom praat hulle van hierdie dag as Goeie Vrydag? Dit is mos 'n Black Friday, dit is mos 'n Swart Vrydag, dit is mos 'n Slegte Vrydag. Want dis in die Vrydag waarop Jesus doodgemaak is, hoe kan dit 'n Goeie Vrydag wees? Tot ek eers later verstaan het waaroor die hele boodskap van Goeie Vrydag werklik gaan. Want op Goeie Vrydag het Jesus gesterf, sodat ons vir ewig en vir altyd saam met hom kan lewe. Ons lees so mooi in die Bybel 1 Tessalonisense 5 vers 10, daar staan, Jesus het gesterf, sodat ons vir altyd saam met hom kan lewe. Julle weet, die grootste probleem van die wêreld is nie coronavirus of wat se griep of wat se kiem ons ook al kan kry nie. Die grootste probleem is nie hierdie ding waarvoor ons nou wegkruip nie. Die grootste probleem, deur al die jare, deur al die eeue, is sonde. Dit is die grootste virus, dit is die grootste kiem, dit is die ernstigste siekte, want die Bybel sê, Romeine 6 sê so mooi vir ons, die loon van die sonde is die dood, met ander woorde, sonde loop uit op ewige dood. Sonde maak nie maar net dat my lichaam doodgaan, en dan gaan my siel hemel toe nie, sonde maak dat ek lichamelik, my lichaam, en geestelik, en my siel, en my geest sterf. En daarom kom Jesus so mooi in die Bybel, en Jesus sê, jy moet nie bang wees vir dinge wat jy kan doodmaak nie, vir iemand wat jy met die mens kan doodsteek nie. Hy sê, wees liever bang vir hom wat veroorsaak, dat jy in die hel gaan beland, en die ewige verdoemend is. En dit is wat sonde doen. En op Goeie Vrydag het Jesus gekom, om die sonde ding van ons af weg te neem, om ons vir ewig en vir altyd vry te maak van sonde, sodat sonde nie meer ons lewens vir ons ongelukkig kan maak, en op die ou en ons lewens kom wegneem, en veroorsaak dat ons vir ewig en vir altyd in die verlorenheid van die duisternis is nie. Jesus het gekom, en op Goeie Vrydag het hy vir ons die perfekte teenmiddel kom gee. En vra vandag vir papa en vir mama of jou te verduidelik, wat is 'n teenmiddel? Maar Jesus het gekom en die perfekte teenmiddel vir ons gegee, namelijk sy bloed. Want sy bloed beskerm vir ons teen sonde, en sy bloed neem sonde ons lewens uit weg. Sy bloed, sê die Bybel so mooi, reinig ons, maak ons skoon van alle sondes. En op hierdie dag het Jesus gekom, hy het aan 'n kruis gesterf, en ek en jy is vry. Al die sondes van die wêreld het op hom neergekom, op hom, alles, alle ongehoorsaamheid, alle verkeerde dinge. Hy is gestraf in ons plek, en omdat hy gestraf is, omdat hy die dood beleef het en ervaar het, wat ek en jy eindelijk moes deurgegaan het, daarom is ons vry, heerlik vry. Julle weet, en dit vertel die storie so mooi, van daar in die vroeë jare 1815, 1816, was daar 'n ou skaapwag
prachtig sienkie, een herdersienkie, wat elke dag met die skapen gaan weien, daar in die, tussen die heuwels van Skotland. Elke ochtend het die skapen uit die kraal uitgejaag, en dan het hy gestap en gestap met hulle deur die veld, en hulle het geëet, en hulle het geëet, en hulle het geëet, en hulle het trommeldik geëet, en vanaan weer teruggekom, het hulle weer in die kraal of in die stal gejaag, en so het hy elke dag naar die skapen gekyk. Maar, daar deur hierdie weivelde, waar die skapen geweien, het daar een treinspoor geloop. En in daardie dae was nog hierdie ou trein, hierdie ou stoomlokomotief. Nou, ek weet nie of julle eintlik precies weet hoe lyk 'n stoomlokomotief nie. Indien nog nie, sê papa, mama moet vandag 'n bietjie Google of julle wys hoe lyk 'n stoomlokomotief. Ek was van kleins af versot op stoomlokomotiewe, want dit was met hierdie ongelooflike ding. Dit is arms wat gaan en dit is geskopakke, skopakke, skopakke, poep, en skopakke. Ek kon vir uur lang kyk na 'n stoomlokomotief. En daai jare was nog nie tyd vir die stoomlokomotief nie. Elke dag het hierdie stoomlokomotief met klomp treinwaans, daar op die treinspoor wat nou deur hierdie weiveld geloop het, verbygekom. En het was een passagierstrein. Met andere woorden, daar was mense op die trein gewees, een klomp mense. Dit was maar die enigste vervoer omtrent in daardie tyd. Almal het daardie tyd trein gery, daar was nog vliegtuie gewees nie, almal het met trein gery. En dan die hoogtepunt van hierdie ou herdersientjie se dag was, wanneer die stoomlokomotief daar deur sy weivelde deur stoom. Die treinspoor dat deur geloop, en daar op die elke dag as die trein kom gehardloop in die treinspoor toe, en hy het hom verstom en verkyk na hierdie stoomlokomotief, en vir homself gesê, eendag as ek groot is, dan gaan ek ook die bestuurder van so 'n stoomlokomotief word. Hy het vir die mense gewaai, die passagiers, en hulle het vir hom teruggewaai, en ag, dit was vir hom te lekker, en het die trein agterna gekyk tot het daar in die verte, oor die verste bult verdwyn het. Maar, eendag, toe is daar een geweldige storm. Dit reën, en dit stort reën, en dit reën, en dit reën, en dit reën. Maar in elk geval die volgende dag het opgeklaar, en die wolke het weggetrek, en die son het weer geskyn, en alles terug na normaal. Gewoonlik kon jy net sien, hier is gate gespoel en slote gespoel, maar die oosientjie is weer met die skape die kraal uit, weer dan aan sy weivelde toe. En hy stap daar deur die weiveld, en hy stap weer so in die rigting van die treinspoor, want die trein moet nou enig oomblik weer begin opdaag, en toe by die treinspoor kom, toe sien hy 'n geweldige ding, wat hom baie ontstel. Daardie nag het 'n stuk van die treinspoor het verspoel. En hy besef dadelik, maar as die trein nou oor hierdie stuk spoor probeer gaan wat heeltemal weggespoel is, dan gaan hierdie trein verongeluk en al die mense is dood. En hy besef dadelik, maar hy moet hulle waarsku. Hy moet iets doen want niemand weet daarvan nie. En daar hoor hy in die verte, hier kom die trein, hier kom die trein. En hy spring toe daar op die spoorlyn en hy begin hardloop die trein tegemoet. Want hy weet hy moet die trein keer. Hy moet die trein keer, want die trein draai vinniger en die trein keer. En hy hardloop en hy hardloop en hier kom die trein aan oor die eerste bult. En die trein kom aan en hy gooi sy armpies in die lug en hy skree en hy roep en hy roep en hy skree en hy roep. Maar die man met die trein bestuur, hy ken die ou seentjie en hy dink, ag, hierdie ou vriendelike seentjie, hy is sommer vandag by ons op die spoor. En ag wat, hy waai net vir ons. Ek meen, die bestuurder van die trein neem hom glad nie ernstig op nie. En die seentjie roep en hy kom die trein kom en die volgende oomblik toe besluit hy. Hy gaan homself voor die trein ingooi. En hy gaan gooi homself toe voor die trein in. Natuurlik het die trein vir hom mos doodgery. Maar toe die bestuurder van die lokomotief dit sien, het hy besef, ek het die kind doodgery, het dadelik al die remme wat ek kon, het hy aangeslaan. Kyk, 'n trein stop nie so vinnig soos 'n motor nie. 'n Trein, veral daai trein, het 'n lang tyd geneem voordat hy gestop het. Hy slaan al die remme aan en hy stop, en 'n wiele net voor die plek waar die treinspoor verspoel het, het die trein tot stilstand gekom. Wat gebeur het, is hierdie seentjie het gesterf. Hy het sy lewe gegee, maar al die passagiers op die trein, sy lewe op die manier gered. Nie een van hulle het oorgekom nie. Eers toe hulle die stuk in die treinspoor sien, toe besef hulle wat hierdie seentjie probeer doen het. En dis presies wat Jesus op Goeie Vrydag vir ons kom doen het. Jy weet, deur ons, as jy die Bybel lees, dan hoor ons vir God roep, stop, stop. Julle is op pad na een afgrond toe. Julle is op pad na een afgrond toe. Julle is op pad na verdoemenis toe. Julle kan nie so aangaan nie, stop, maar ons wil nie hoor nie. Ons toet en sê, God gee pad, want ons mensdom wil ons maar maak wat ons wil en lewe soos ons wil. Nee. En toe kom God en die stuur vir Jesus. En Jesus het letterlik voor die mensdom sy trein kom inval. Hy het letterlik gesterf om die ganse mensdom te red. En so het Jesus met sy bloed vir ons vrygemaak van al ons sondes, hy het vir ons vrygemaak van die verdoemenis, hy het vir ons vrygemaak, sodat ons vrolike en gelukkige koninkrykskinders kan wees, wat elke dag lewe met sy liefde in ons harte. Jesus het gesterf, sodat ons oorwinnaars kan wees. Jesus het gesterf, sodat ons gelukkig kan wees. Jesus het gesterf,
zodat ons vandaag kan weten: ik ga voor altijd leven, samen met Jezus leven, daar in die plek wat hij voor mij gereed gemaakt heeft in die groot vaderreis. En daarom, als je vandaag ergens een tijdje hebt, neem een houtkrosban, of een stukje brood, of een cookie, of een cream cracker, en gaan sit, misschien samen met mama en papa, met jou boetie en sissie, of dalk alleen, en breek hier die stukje houtkrosban, en eet hom, en terwijl je hem so eet, en breek en eet, denk daaraan dat Jezus voor jou gesterf het, zodat jij voor altijd samen met hem kan leven. En dan, als je klaar jou broodje geëet het, of jou ban geëet het, gooi je bikkie sap in een glas. Ach, alles het nou kook of enige sap, enige ding, druivensap, canberry sap, noem dit. En terwijl je het ingooi, daar is hy, drink dit. En terwijl je drink, denk daaraan dat Jezus' bloed jou teenmiddel is, teen sonde. En dat Jezus die grootste probleem ooit wat je kan, en namelijk sonde in jou leven, dat hij het weggevat het, en dat sy bloed vir jou heeltemaal skoon maak, so mooi skoon maak, dat je Godse kind kan wees, wat ook saam met hom in die hemel kan bly. En as jy klaar gedrink het, dan sê ons net, dankie Jezus, kom sê saam met dankie, Here Jezus, baie, baie dankie, vir dit wat u vir ons in die kruis gedoen het. Dankie Jezus, dat u aan die kruis gesterf het, zodat ons voor eeuwig samen met u kan leven. En daarom is dit vandaag die beste, die mooiste vrijdag ooit. Een goede vrijdag. Heere, want ons diep binnenkant in ons lach ons. Ons juig en ons is blij. Want Heere, u liefde is groter als enige virus, groter als die zonde. Dank u dat u voor ons vrij maakt, zodat ons Godse kinders kan wees. Ons loof en ons prijs Jezus in uw naam. Amen. Abbas,